Ons is steeds besig met volume en buiteoppervlak. Ons is besig met die keel. Voor ons begin, wat sou langs jou vraestel gestaan het? Ons sou gestaan het, volume is gelyk aan en buiteoppervlak van die keel is gelyk aan. Watter formule kom waar? Wat een het jy? Buiteoppervlak? As jy dit vir jouself moes gee, ek moet dit vir jou gee. As jy dit vir jouself moes gaan kry, is dit nie een moeilike een nie. Want die buiteoppervlak is 'n sirkel wat paar radius kwadraat is. En dan is die mantel as die leuke deel. Geef jy hoeveel? Hoeveel? Reg? En die volume self is ons altyd buit. Oppervlak van die bodem, wat die sirkel is. En dit staan nou net eindelijk op sy agterste voor. Sy bodem is eindelijk die sirkel. En hy loop spits na die kant toe. Hulle praat van 1 meter in die handboek vir die vraag 5. So, die volume is oppervlak van die bodem wat 'n sirkel is, maar die hoogte, maar hierdie ding is 'n piramide wat hy loop spits, so hier staan, is hier met my. Right, so as ek volume moet doen, want hierdie hele vraag het net gegaan oor volume, so hoe kom ek hier van die buiteoppervlak te skryf? En kan ek dit doen? Die hele vraag vra buiteoppervlak en ek sal die volume optel, so jy moet weet wat hier moet gebruik. Alright, kry vir my die volume van die ding, dis 'n straightforward level 1 vraagie. Die formule vir volume is daai derde paai radius kwadraat, maar ek het 'n probleem. Die radius is wat? Dit is 5. Maar wat is die hoogte? Ek het hom. So ek sal net moet uitwerk voordat ek wat die volume kan. Kom, hoe gaan ek die hoogte uitwerk? Met behulp van Pythagoras. So my hoogte gaan wees, skuin sy wat 13 is, sy kwadraat, trek af, 5 sy hoog, draad, dis weer een keer pi, Pythagoras. Net jong, wat die recht is, op sy kant lê, maak die saak, jy sien jy die rechthoekige driehoek, want die hoogte moet loodrecht op die bodem wees, dis ook om is die rechthoekige driehoek, is allemaal met my, en dat jy nie 5 kwadraat min 13 kwadraat moet skryf, of plus moet skryf. Want die Pythagoras is die skynsy kwadraat gelyk aan die som van die ander twee syde. Right, en h kwadraat is dan gelyk aan, kyk my antwoord asseblief, 1, 4, 4 is reg. Wat 12 is. Is ek reg, mense, check my gou op? En hoekom is ek nie in die tegnies, nie? Moet ek mos as ek h se vierkant wortel kry, 144 se vierkant wortel kry, dan gaan eintlik 12 of min 12 staan. Nee? As ek ooit in een sommetjie kom en ek sê vir jou x kwadraat is 444, dan sê ek van die stel om vir my te sê, dit is of plus of min. En hier is geen rede hoekom ek het in het werk gooi nie, dit is my som. Hier is een rede hoekom ek net 12 kan gebruik. Dit is die hoogte van een reenmeter. Hoe kan die hoogte? Minus wees. So as jy dit glad nie eers bygeskryf, is ek happy met jou. As jy dit bygeskryf, dan moet jy nie kom dat jy nie die minus 12 gebruik. So nou dat ek weet wat die hoogte is, nou kan ek volume gaan uitwerk. En om die volume te kry, formule, wat die derde maal paai, maal radius kwadraat, maal h is. En daar was een foutjie in die vorige video gewees, ek sal hom nou recht maak. Dit gaan my gauw help, want daar is het paai verloor, die was in ons sommetjie. Maar dan paai, maal r wat 5 is, maal h wat, nee, ek skryf ek 13, sien nie wat wil, maal nou die foutjie. Ek het so pas uitgewerk, daar is 12, skryf ek 13. Sien jy hoe makkelijk gebeur fout? Hierdie hoogte is? 12. Dit is net my, antwoord? 1? 0. Right, en gees het liefst van my die decimale antwoord, hierdie vraag het gesê, jy mag maar jou antwoord in paai voor hem los. 2 decimale, ons sê altyd 2 decimale. 1,16. 1,6, en sê die vraag anders gevraag. Hierdie vraag het gevraag. Los om in paai. So jy moes om daar los. So die fout wat jy sal maak, is om dadelijk net te sê die ene. Hulle het gevraag vir paai. As jy nog iets extra wil bysit, nou probleem. Maar jy moet antwoord wat hulle vraag. Right? En hierdie was volume, so dis kubieke centimeter. Dan vraag hulle vir my interessante vraagie. Kyk my nou die volume as die water net by die halfmerk is. Want hierdie was die volume as hy vol is. So, dat is die hele ding. So, hoe gaan die volume lyk as hy net by jou hoofmerk is? Is nie die hoofmerk. Kan jy insien dat ek nou hier
dingetjie hier gaan teken en hier is nog steeds 'n heel. Of kan ek sommer net hierdie deel weer twee? Want onthou, hierdie volume word min, meer, dit is presies Afrikaans, sê net maar. Hy is baie en hy word al hoe minder. So jy kan nie sê daar's die helfte. By kom ons sê 6 cm is dit die helfte. So jy kan dit sommer net in die helfte deel. Die 6 is reg. So jy weet nou dat hierdie hoogte hier gaan 6. Jy weet nie. Maar wat gaan met jou radius gebeur? En wat gaan met jou skuinshoogte gebeur? Want jy gaan moet uitwerk hoe gaan hy hierdie ding gaan affekteer? So eintlik wat ek wil gaan uitwerk is wat is die volume water wat dan nou wat oorbly as ek dat ek net gaan vir iets check. Goed. Wees bietjie mooi wat die vraag sê. Die vraag sê nie dit nie. Die vraag sê die water lê halfpad teen die kant. Dit beteken hierdie 13 word 6,5 cm. Maar as dit dan nou halfpad lê, gaan dit dan nie veroorsaak dat hierdie hoogte wat 12 was in elk geval nou 6 gaan wees nie. As jy net my. Maar kan ek nou my volume uitwerk? Wat kort ek vir volume? Die radius. Is die radius halfte? Nee. As hy halfpad afgekom het, beteken dit nie noodwendig dat hierdie radius gaan halfte wees soos wat ons hier doen. Jy gaan weer 'n keer vir Pythagoras moet nader speel en gaan uitwerk wat is jou radius. So jou radius sal nou wees wat teen trek jy van wat teen af? 6,5. 6,5 se kwadraat minus 6 se kwadraat om 'n R kwadraat van iets te kry en 'n radius dan te gaan kry. 6,5 kwadraat. 6,25. Ok, net hy. Die hele ding. Ja, ek het alles mis ingetik. Ok, 6,25. Alright, en ek vind kans wortel daarvan? Maar nie. 6,25. Dat geef om my 2,5. Ok, of natuurlijk minus, as ek nou daarig die wiskunde wil volledig doen, maar jy weet ons, ons bezig met radius van een reenmeter, hy kan nie negatief wees nie. Tegries as ek vierkant word op kyk, want ek sê plus of min. En nou weet ek hy is 2,5. Almal met my? Nou kan ek sê wat is die volume van hierdie ding. En dit is wat hulle genoem het volume 2. En ek kom nou by die volgende vraag. Hierdie ding was toe hy vol was, is V1. Hierdie ding gaan nou V2 wees. So ek het weer 'n derde, maal pi, maal R kwadraat, maal H. Waar die R 2,5 was en die H 6 was. So wat nou van die 6,5? Ek gebruik hom nie, dis skuinshoogte nie, gebruik skuinshoogte wanneer jy besig is met die buiteoppervlak. So ek gebruik hom net nie nou nie. Maar ek moes dit bedink het dat as hy halfpad teen die reenmeter af is, sal hy ook halfpad gesak het met die hoogte. En dan hulle twee het ek nodig om die radius te kry. So is nie dat ek hom nie gebruik het. Ek het hom gebruik vir die radius, maar ek gebruik hom nie die I. En dit gee vir my asseblief. Ek het hom nog op twee pad. Die vraag het gevra los om in wortelvorm. Ag. Paai vorm, gee vir my asseblief hierdie antwoord. En dit sê jy moet doen maar 3. Dis nou V2, nê? Onthou hulle wil daai ding hê. Hulle wil daai ding hê. Want nou in die volgende vraag sê hulle: "Gee vir my die verhouding ... verhouding van V2 tot V1. Sê gou gou voordat jy hom doen. Is hierdie V2 minder of meer as V1? Minder, want ek half mee. So, maar dit moet V2 eerste wees as 25 op 2 pi is tot 100 pi. Nou kom ons dink 'n bietjie aan volume. As jy dit gedoen het, het jy teen nog 1 punt nodig vir 'n volgende antwoord, want jy's nie klaar nie. Iets wat jy al lank al in jou lewe moes geleer het van verhoudings en dis sommer nou ietsie anders. Maar dit kom nou hier ter sprake. Is as ek byvoorbeeld gehad het 2/3 tot 1/3. Los ek hom so. Never ever. Vir verhoudings moet jy dit altyd net as getal tot 'n getal hê. Jy werk nie met berekening nie. So dis maklik genoeg hierdie voorbeeld wat ek nou gewys het, dis dan net 2 tot 1. Maar wat doen jy? Maak vir my daar pensel tussen. Ek maal met 3 en ek maal met 3 en ek kry 'n verhouding van 3.
logisch dat 'n 2/3 tot 'n 1/3 is 2 tot 1, ja, stem jy saam? Maar sê nou maar dit was bietjie moeiliker, soos 2/3 tot 2/4, ons dan 2/5 is. Hoe gaan ek dit nou doen? Kyk, dit is nou eintlik groot afwerk. Jy sal eers daai breuke dieselfde moet kry. En wat gaan dieselfde KGV wees? 15, reg? Nou, hier het ek gemaal met 5, dan maal ek met 5 en dan kry 10. Hier het ek gemaal met 3, dan maal ek met 3 en dan kry 6. So wat is my afleiding? Dit is 10 tot 6. Gaan jy om 10 tot 6 los? Mm-hmm. Hoop hulle het nie, want jy moet nou altyd vereenvoudig. Dit gaan wees 5 tot 3. So beginseltjies wat ek hier vir jou wil leer. Jy los hom nooit as 'n breuk nie. Wat van 2,1 tot 3,2? Dis ook nie aanvaarbaar nie. Jy los hom nooit as 'n breuk nie, dis nog steeds 'n breuk. Dis 'n desimale breuk. Wat gaan jy doen? Daar is 'n paar goed wat jy kan doen, maar dis my antwoord. Wat die juist is nou genoeg? Maal met 10, want dit is soos 'n vergelyking. As ek sê dis 1 tot 2 en ek gaan sê maal met 2 is 2 tot 4 en maal met 2 is 10 tot 8. Selfe ding, dit bly dieselfde vir alle ook. So wat ek hier gedoen het, is ek gemaal met 10 en gemaal met 10. Dit was 'n maklike oplossing vir hierdie sommetjie, want dit was net omdat die desimale so lekker gewerk het. Maar wat jy ook kon gedoen het, is 21 op 10 tot 32 op 10. Stem jy saam? Dan was het nog steeds 21 tot 32. Bottom line van hierdie hele lang graad 8 hersieningslesie is, verhoudings kan nooit geskryf word as breuke nie. So hierdie ding is nie reg nie. En plus, hier's 'n paai en daar's 'n paai, so iewers moet ek daar kyk wat die paaie mekaar kan uitkanselleer. Maar onthou, paai is 'n getal. Reg? So kom ons kyk wat ons kan doen. As ek dan nou dit wil dieselfde maak, wat sou jy sê met ons gaan doen? Ons nou so 'n bietjie agtergrondskennis daar. Wat dink jy moet ons doen? Maal met 2 paai. Onthou, 2 paai is 'n getal. Versigtig wees vir onbekendes, want x kan dalk 0 wees, maar paai is nie 0, die paai is 'n getal, 3,14 wat oor wat. So maal hierso met 2 paai wat bly oor. Miskommunikasie. Die paai, 25 op 2 paai, moet die 2 daar, met die paai daar staan nie, 2 paai hieronder nie. Daar antwoord is reg. So met ander woorde, dit moet 25 paai bo op 2 wees. Eintlik as jy nou jou sakrekenaar kyk, het hy mos langsaam gestaan, nê? Maar is dit reg dat 25 op 2 paai beteken hy staan op 'n 1 en hy kan so saam met hom staan. Alhoewel ek dit met dit. Alraai, dan gaan die paai wegval. Dan sit ek aan hierdie kant met 'n 100. Paai, so kom ons maak net ons fout dan nou reg. So as ek dan nou wil verder gaan, wat moet ek maak? Nou is dit 'n makliker maalsom. Ek moet maal met 2, dan bly daar 25 paai oor. En ek maal met 2, dan bly daar 200 paai oor. En dit sal ek nou vereenvoudig. En eintlik soos hy nou gestaan het, moet ek hom ook vereenvoudig. Ek maak 200 en 25 kon ook mekaar gedeel het. En nog steeds hiersom. 1.8. Jy kan paai's paai's, ons is allemaal honger nou, uitkanselleer, want ek deel deur paai's, 'n getal, en ek gaan hierdie kant deel deur 25, wat vir my 1 gee, en ek kan daai kant deel deur 25, wat vir my 8. Dis die eenvoudigste manier. Nou, 'n kind wat vir my 1 keer van daai geskryf het, gaan nie niks punte kry nie, maar dis die eenvoudigste manier wat ek dit ook kan skryf. Jy skryf net vir my 2 tot 4. 2 tot 4 kan vereenvoudig na 1 tot 2, en die paai's kon ook aan uitgekanselleer het. Goed. Kyk, dit is nooit lekker om 'n fout reg te maak, omdat die vorige som wat die silinder of halwe sfeer was, silinder met 'n halwe sfeer stoppietjie op 'n kannetjie of 'n ding ook al gewees, dis ons som gister gelyk het. Maar hierdie antwoord is verkeerd en hier het ons
sê dis 20 is 8. Nou daai kind sou nie niks punte gekry het, maar hy sou 1 verloor het. Want daar was 1 fout. En die 1 fout is waar. Ons het daai paai, juffrou daai paai gemis. Sien jy? Ja. As jy dit nou gaan intik, wat gee jou antwoord asseblief? Sommar een decimale. Maar wat nou nog kom aan 1, want die vraagstel is vraag het gesê tot 1 decimale. So dan gaan hierdie 25,1 wees, saam met daai 20 en die antwoord gaan 45,1 wees. Ek sê gou gou weer, mens moet foute regmaak. Ek sê gou gou weer, die enigste fout wat hierdie kind gister gemaak het, was daai paai het hy verloor. So die res van die punte gaan alles daar wees. En bymekaar getel met die verkeerde goeders wat daar was, dis een fout. Beskryf dat. Iewers het jy iets langs die pad verloor. Is jy met my? Reg. Goed, op lasse 361 is daar nog 'n lot vragies waar hulle vir jou figure gee, driedimensioneel en jy moet volume en buiteoppervlak daarvan gaan uitwerk. Sekere goed is gegee en sekere goed is nie. Hier is nou 'n bietjie van 'n ander triek aan hierdie sommetjie. Want hulle gee vir die skynshoogte, maar hulle gee nie vir my die hoogte nie. En hulle sê vir my hierdie is 'n vierkantige basis. Die vierkantige basis is 3 elk. Oké, dus daar is skynshoogte ook nog sommer 3. Heeltemal toevallig. Kan nie iets anders gewees het. Maar hier is dit met ander woorde 'n vierkantige basis. Dis 'n piramide op 'n vierkantige basis. Maar ek gee vir jou die lengtes en ek gee vir die skynshoogte en ek vra vir jou, wat vra ek vir jou? Ek sê vir jou, die volume is, die volume is 12. Kry vir my die hoogte. So dis so agterste voorsom. Jy moet oplet. Daar is moeilikheidsgraad dat hierdie enetjie is bietjie hoër as gevolg van die feit dat ek nie vir jou sê kry die volume nie. As ek sê kry die volume, het jy die hoogte nodig gehad. Nie die skynshoogte nie, die hoogte. Vir volume weet ek mos die formule is 'n derde van, want hierdie ding is 'n piramide. Né? Moet jy hierdie formules ken? Ja. Ja, jy moet self kan uitvind. So die bodem maal met die hoogte, maar is 'n derde as gevolg daarvan dat dit 'n piramide is. Maar die antwoord is 12 kubieke sentimeter of wat dit ook al mag wees. So nou sê ek vir jou dis 'n derde maal die oppervlak van die bodem is 'n vierkant wat 3 maal 3 is. Sien jy sal? Oppervlak van die bodem wat 3 maal 3 is. En jy kan nou nog eers beskryf wat lengte maal breedte of lengte kwadraat is en vra wil, lengte maal breedte. En ek kort met ander woorde, wat se ding is hier? 'N Vergelyking met H as die enigste onbekende. Sien net maar, dit is net so 'n bietjie 'n twist aan die hele storie. So kom ons werk hom vinnig uit. Daai drie gaan wegval, sê jy saam? Daai drie kan ek wegdeel en as dit 12 deel deur 3 gee vir my 4. Ek kan nie regtig sien wat se tegniek jy gebruik nie. Party gaan eers maar wys dis 9 en 9 gedeel deur 3 is 3 en daai aan die ander kant toe gaan deel maak nie saak nie. So dit aan hoogte gelyk is aan want die volume van hierdie ding se formule, dis waaroor dit gaan. Het jy die regte formule hier weet en het jy dit vir haar opgelos? Want dan in die volgende ding kan ek nou die buiteoppervlak gaan uitwerk. Vir die buiteoppervlak van hierdie ding het ek nodig om te besef hy bestaan uit 'n vierkant plus hoeveel driehoeke? Dit is saam met my. En dis daai vier driehoeke dieselfde, want andersins moet ek twee saam met mekaar sit. Hulle is al vier presies dieselfde. Almal se skynshoogte, ek moet in die skynshoogte hoeveel gaan skryf, dat ek kan sien die skynshoogte. Dis al sal op daai lyn ook wees, maar jy moet dan sien. So vir die basis wat 'n vierkant is die lengte maal breedte is 3 maal 3 wat 9 is. Vierkant is 9. Plus dan 4 keer halfmaal basis maal hoogte en dis nou waar die skynshoogte inkom. Hierdie een is nie hoogte daar nie, maar dis hierdie een is die skynshoogte. Die hoogte weet ek ons nou is 4, maar ek gaan dit nie gebruik nie. Want ek het al die volume. Ek wil nie weer uitwerk. Vir die buiteoppervlak is dit die vierkant plus 4 van daai driehoeke, so ek kan dit maar weer skryf as 4 maal 'n half
Maar die basis is dan 3 en die skynshoogte is ook 3. En ek gaan dit in my sakrekenaar intik en ek kry 'n antwoord. Wat 27.4 eenhede is, of weet jy die som gesê is meter, ek weet nou nie. As dit gemeters was, het ek skryf vierkante meter. Vir volumes is dit kubieke eenhede. Alraai, so hier was so'n bietjie van 'n kinkel in die kabel, want jy het so'n bietjie agterste voor gewerk. Goed, as ek jou nog 'n soort gelyke sommetjie aan hierdie enetjie kan gee, ek sê vir jou, hier's 'n watse ding sê. 'N reghoekige prisma, maar moet jy weet wat dit is. Ek gaan jou vra om dit vir my te skryf, nee, maar dan kan sien hierdie ding bestaan uit 'n reghoekie onder, want dit is definitief nie 'n vierkant as die sy in die balans is nie. OK, maar ons sê vir jou, hierdie is die volgende reghoekige prisma. En ek soek vir H, want ek gee vir jou die volume. So dan moet jy eers die volume. Sien nou ek het vir jou afstand gegee, moet jy afstand formule los. Dit analitiese metode, nee. So enige ding wat ek vir die antwoord van gee, moet jy die formule gelyk aan hom gaan stel. Presies dieselfde ding. So wat is die formule as jy nog kan onthou vir 'n prisma se volume? OK, nou as jy dit sommer net gesê het van die laerskool af, kan ek nou niks daaromtrent doen nie, maar hopelik het jy besef dis oppervlak van die bodem wat 'n reghoek is, wat lengte maal breedte is. Maal dit dan met die hoogte, want daai formule ken jy al van graad 6 af. OK. So nou het ek lengte is 5 en breedte is 4. O nee, juffrou, dis andersom. Who cares of jy sê die lengte is 4 en die breedte is 5? En maal met die hoogte wat ek nie het nie, is 160. En jy kan maar net vir my die antwoord nou gee. Ek wil nie regtig sien dat jy sê daai is 20. En deel dit daai kant toe nie, wat vir jou 8 gaan gee. En hy lyk lekker, nê? Sê nou maar jy het gaan uitwerk wat die antwoord is. Die 80 gekry, dan sou ek twee keer gedink het, maar baie snaakse ding hierdie wat 4 cm by 5 cm by 80 cm is. Sien met my? Dan double check, want kan wees, jy kan so lang silindriese ding kry. OK? Maar double check dan net jou antwoord. 8 klink vir my nogal reg. En dan as hulle vir jou gesê dis kubieke meter, tegnies behoort jy te sê dit is meter, maar niemand gaan vir jou punt aftrek as daar nou nie meter by staan nie. Hoekom? As die antwoord in kubieke meter is, moes al sy syde ook in meters gewees het. Is jy by? Reg, dis dan dit vir buiteoppervlakvolume meting.